Op 'n plattelandse dorpie, in die middel van 'n stormagtige nag, word 'n jong seun met raaiselagtige en noodlottige beserings na 'n klein kliniekgebou gehaas. Wanneer die seun se liggaam verdwyn, word 'n kettingreaksie van geweld ontsluit, wat die rustigheid en vrede van 'n plaasgemeenskap tot in sy fondasie ruk, en wat selfs die mees gevestigde natuurwette omverwerp. Dit is teen hierdie agtergrond, waar geweld, geheim, geloof, feit en mite mekaar die stryd aansê, dat Reinhard Malan homself in die middelpunt van die chaos bevind en probeer om sin te maak van sy eie lewe. Maar dit is teen hierdie lewensgevaarlike omstandighede waar hy weer leer wat die lewe beteken, weer waak met homself en sy verlede, en waar hy die moed kry om aan te hou veg vir 'n beter toekoms. Bloedspook, deur Sarel Karelse. Beskikbaar by Malherbe Uitgewers en co.za. Welkom luisteraars, hierdie gaan 'n spesiale episode van Inspiring You wees, uitgesaai deur Anne-Liz van Empowering You Training Center in Suid-Afrika. Vandag is ons bevoorreg om met die skrywer self van die bekende verhaal Bloedspook te gesels. So dit is met die grootste opgewondenheid dat ek aan julle voorstel, die einste Sarel Karelse. Sarel, baie welkom. Baie dankie Anne, ek is net so opgewonde om hier te wees vandag. Sarel, voor ons jou boek Bloedspook bespreek, vertel ons luisteraars 'n bietjie meer oor Sarel Karelse self. Ek is 'n gebore Klerksdorper. Ek word in die huis van 'n treindrywer en 'n onderwyseres. Dit was die onderwysers van Laerskool Meyringspark wat my die fondasie van my vormingsjare gegee het, en dit was die opvoedkundiges van die Hoër Tegniese Skool Klerksdorp wat van my 'n man gemaak het. Sarel, dit wys net wat 'n sterk invloed 'n opvoedkundige op 'n jong mens lewe het. Dit is absoluut waar. Elke onderwyser speel 'n uiters belangrike rol in die lewens van leerders. Dit is so waar. Sarel, voor ons jou boek Bloedspook bespreek, vertel ons 'n bietjie meer omtrent jou familie. En ek is werklik 'n geseënde man. Ek is die man van 'n ongelooflike vrou en ek is ook die pa van 'n beeldskole, pragtige, kosbare dogter. Dit is kosbaar, Sarel. Hulle is seker so trots op jou met alles wat jy in die lewe bereik het. Die feit dat jy Bloedspook geskryf het, boonop jou voltydse werk wat jy het, is iets om te bewonder. Vertel vir ons luisteraars, wat is jou beroep, Sarel? En vir die afgelope 15 jaar is ek 'n onderwyser aan 'n privaat skool, waarna ek werklik waar streef om my leerders 'n liefde vir wiskunde en wetenskap te kweek. Maar ek is ook geseën in die sin dat ek die afgelope 5 jaar as onderhoof by dieselfde skool dien, en waar ek werklik streef daarna om selfstandige, respekvolle en gedisciplineerde jong mense vir die samelewing op te bou. En ek is oortuig dat jy besig is om 'n groot impak te maak op hulle lewens. Dan in jou privaattyd, Sarel, ek hoor jy is so lief vir die natuur. Dit het wel in jou boek Bloedspook voorgekom. Wil jy ons meer vertel? En my liefde vir die natuur is gekweek op my oupa se plot en op my oom se plaas, waar harde werk deur die skoonheid van die bosveld uitgebalanseer geword het. Die groot wye oop spasies, die heuwels, die koppies, die grasvlaktes oortrek met beeste en wild het my verbeelding aangegryp op 'n manier wat ek werklik waar nog altyd wou vaslê in woorde. Jou passie daarvoor is heel duidelik in jou verhaal, wat jy op so 'n slim manier ingewerk het, sodat die leser nie net 'n interessante verhaal kan geniet nie, maar ook baie algemene kennis terselfdertyd kan opbou. So, Sarel, met alles waarmee jy so besig is, bly daar enige spaartyd oor vir enige stokperdjies? En ek probeer my altyd om besig te bly.
Ek is wel 'n voltydse onderwyser, maar ek put regtig baie bevrediging daaruit om ou veteraan motors te restaureer en te herbou. Dis my wonderlik om te sien hoe jy 'n ou kar of 'n veral 'n ou Land Rover vat wat net boude en blaaie is en hoe jy hom opbou stukkie vir stukkie en dan bevrediging daaruit put om te sien die before en die after. Dit is werklik vir my baie lekker, maar ek hou ook my liggaam sterk en fiks deur Krav Maga te beoefen. Krav Maga is 'n spesiale Israeliese vorm van selfverdediging, wat ek ook voel is belangrik om ander mense ook te bemagtig daardeur. Want in hierdie tyd waarin mense leef, is dit belangrik om jouself ook te kan verdedig, maar dit hou ook jou positief, dit hou jou ook doelgerig. Ja. Wel, jy is 'n man van baie talente. Dalk moet ons op 'n ander geleentheid daardie stokperdjies van jou verder bespreek. Ek glo baie van ons luisteraars gaan baie van jou leer en geïnspireer word. Kom ons gesels bietjie meer oor Bloedspook. Ek moet sê, toe ek hierdie boek begin lees, kon ek dit nie meer sit nie. Sarel, vertel ons, wat het jou geïnspireer om Bloedspook te skryf? En ons het voorheen gepraat oor die impak wat onderwysers in jou lewe kan hê, en ek moet sê, dit was tydens my hoërskooljare in Afrikaanse klas, dat ek 'n besonderse liefde en waardering vir letterkunde ontwikkel het, veral Afrikaanse letterkunde. Ons voorgeskrewe werke, se dieper betekenis, die metafore, die simboliek, het my werklik waar gefascineer. Maar dit was ook skrywers soos Michael Crichton, Steve Hofmeyr, Daleen Matthee, Etienne van Heerden en Karen Breinhart, wat my gemotiveer het en my geïnspireer het om eendag net soos hulle lesers mee te voer en ontvlugting te bied van hulle alledaagse probleme. Maar ek is natuurlik ook geïnspireer deur avontuurfilms soos Jurassic Park en The Ghost in the Darkness. Die natuur was werklik vir nog altyd my spesiaal, en vandat ek my verstand gekry het ek 'n diepe waardering en belangstelling daarvoor gehad. Veral prehistoriese natuurlewe en die wetenskapfiksie wat daar rondom ontwikkel is. Dis juist daarom wat ek daarvan hou om in die genre van wetenskapfiksie te skryf, en veral ook in derde persoon, waar jy nie beperk is deur tyd en ruimte nie. Wetenskapfiksie, alhoewel dit onwaar is soms om na te dink oor wat moontlik is, en deur wetenskapfiksie word jy eintlik maar net beperk deur jou eie verbeelding. Dit is so interessant om te hoor. So, vertel ons luisteraars, waaroor gaan die boek? En sonder om te veel weg te gee, maar op 'n plattelandse dorpie, in die middel van 'n stormagtige nag, word 'n jong seun met raaiselagtige en noodlottige beserings na 'n klein kliniekgebou gehaas. Wanneer die seun se liggaam verdwyn, word 'n kettingreaksie van geweld ontsluit oor die rustigheid en vrede van 'n plaasgemeenskap tot in sy fondasie ruk, wat selfs die mees gevestigde natuurwette omverwerp. Dit is in hierdie agtergrond waar geweld, geheim, geloof, feit en mite mekaar die stryd aansê, dat die hoofkarakter Reinhard Malan homself in die middelpunt van die chaos bevind, en waar hy probeer om sin van sy eie lewe te maak. Maar dit is juis in hierdie lewensgevaarlike omstandighede waar hy weer leer wat die lewe beteken, waar hy kan vrede maak met homself en sy verlede, en waar hy die moed kry om aan te hou veg vir 'n beter toekoms. Bloedspook is 'n wetenskapfiksie verhaal, maar dit is gegrond in realiteit. Die temas in Bloedspook is universeel, maar dit is ook eie aan die Suid-Afrikaanse konteks. Ek het temas soos moord, geweld en spesifiek plaasmoorde gebruik en dit word behandel. In hierdie roman bespreek ons kwessies of spreek ek kwessies aan soos renosterstroping, ekologie en natuurbewaring. Maar ek spreek ook kwessies aan soos depressie, oorlewingsskuld en die rou na die afsterwe van geliefdes. En ek gebruik hierdie as grondbeginsel waarop die hoofkarakter se karakterontwikkeling plaasvind. Dit is konflik tussen geloof
wetenskap en bygelowigheid wat op 'n fiktiewe wyse teen mekaar afgespeel word in 'n arena waar die wenner nie altyd duidelik is. Bloedspook vra sekere vrae rondom menslike ontwikkeling, waartoe ons as mense werklik in staat is, en wat die werklike koste van tegnologiese en wetenskaplike vooruitgang is. En wat kan gebeur as die mens sy perke oorskry. Bloedspook handel ook oor die impak wat persoonlike tragedies in 'n mens se lewe kan hê, maar hoe 'n mens kan genees, hoe 'n mens jouself weer kan vind, hoe jy kan genees, en waar jy uiteindelik weer die toekoms kan uitgaan. Sjoe, en as ek hierna luister en terugdink aan die verhaal, onthou ek die diepte waarmee dit geskryf is. Ek het regtig gevoel asof ek besig is om iets op die groot skerm te kyk, soos wat jy alles beskryf het. Sarah, vir wie is die boek geskryf? En die boek is meer geskik vir volwassenes wat lief is vir avontuur, vir speurverhale en dan ook veral wetenskapfiksie. Perfek. En hoe kan die mense die boek bestel? En die boek is in beperkte voorraad beskikbaar by Bargain Books en kan ook daar weer bestel word. Bargain Books. Mooi. En is Bloedspook ook by die uitgewers beskikbaar, Sarah? Ja, die beste manier om die boek in die hande te kry is deur Malherbe Uitgewers self. Malherbe Uitgewers het 'n groot aanlyn winkel waar al hulle boeke beskikbaar is. Ons luisteraars kan gerus by malherbeuitgewers.co.za gaan, of hulle kan 'n e-pos stuur na sales@malherbeuitgewers.co.za. Malherbe Uitgewers het werklik 'n groot verskeidenheid van baie verskillende verhale, iets vir almal, so ek is seker ons luisteraars kan iets vir hulle self daar kry. Die boek is ook beskikbaar by Amazon, jy kan ook deur Amazon bestel. Dankie, Sarah. Ek sal die inligting ook onder byvoeg in die beskrywing vir die wat sou belangstel. Baie dankie dat jy vandag by ons kon wees. Dit was so 'n voorreg om hierdie tyd met jou te kon deel. En ons wens jou alles van die beste toe, vir al jou toekomstige verhale. Ons kan nie wag nie. Baie dankie, Anne, was 'n groot plesier. Dit was Sarah Karelse, outeur van Bloedspook. Bestel gerus die boek vir jou versameling. Dit gaan verseker een van daardie verhale wees waarvan jy gaan dink lank na jy hom gelees het. Die inligting is in die beskrywing onder